Ek is Annelie Sherman en hierdie is my spysverteringsstelsel, kwartaalopdrag vir ONLV. Baie dankie vir 'n baie lekker taak. Ek het dit baie geniet om te maak. Ek dink die kinders in die klas gaan dit baie leersaam vind en hulle gaan dit geniet om hierdie organe self op die lyfie te kan sit. Ons liggame het kos nodig om te kan funksioneer. En soos hierdie appel het ek nou gehak en nou gaan ek vir julle wys wat gaan met hierdie stukkie appel gebeur totdat dit uitgeskei word. So kyk mooi. Ons liggame het kos nodig om energie vir ons lyfies te kan gee, want ons lyfies moet werk. Wanneer ons kos hierdie appel eet, moet dit eers in ons mond gesit word en deur ons tande fyn gekou word. In ons mond het ons ietsie soos, ons noem dit speeksel, maar ons ken dit eerder as spoeg. En dit word deur die speekselklier in ons mondjies ingesit. Wanneer ons nou die appel eet en fyn kou saam met ons spoegies, word dit deur die esofagus afgevoer. Hierdie is soos 'n lang pyp wat afbeweeg na ons maagies toe. Wanneer die kossies dan afbeweeg, beweeg dit in ons maagies in. Dis hoe ons maagies lyk. In ons maagies is daar maagsappe of maagsure wat hierdie appel van ons dan in kleiner deeltjies opbreek. Het julle geweet dat die maagsure binne in hierdie maag van ons so sterk is dat dit yster kan oplos? Maar binne in ons maagie is daar 'n dik laag slym wat ons maagie beskerm teen die maagsure. Al die kossies wat ons nou eet, vat almal nie dieselfde tyd om af te breek nie. Kossies soos vrugte en groente vat 'n uur om af te breek, terwyl ander kossies soos vleis 4 tot 6 ure vat om af te breek. Die kos bly in ons maagies totdat dit heeltemal afgebreek is. Vanaf daar gaan dit dan daar ons dun darm toe. Die dun darm is 'n baie lang buis wat ongeveer 7 meter lank is, en terwyl die kos in die buis is, word dit nog verder afgebreek na nog kleiner deeltjies toe, deur die sappe van die pankreas en die lewer. Deur hierdie proses word die kos in sulke klein deeltjies gedeel, dat dit vir ons lyfies maklik maak om die goeie voedingsstowwe soos energie en vitamiene in ons bloed op te neem. Die dun darm se werk is om al die kossies te sorteer sodat dit maklik geabsorbeer kan word. Goed, nou het ek gepraat van die lewer en die pankreas. Hierdie is ons lewer. En by die lewer het ons die galblaas. En ons het ook ons pankreas. En al hierdie organe werk saam om ons kossies af te breek. Ons lyfies het baie verskillende organe. Elke lyfie het ook 'n lewer en 'n pankreas. Die lewer en die pankreas maak saam sappe wat ons gal noem, wat ons lyfies help om die vette van ons kos verder af te breek. Wanneer dit nou alles gegaan het en al die kossies is opgebreek, dan word dit na die dikdarm toe gestuur. Ons het nou het ons lyfies al die goeie goed uit ons kos uitgehaal en nou word al die afvalstowwe in ons dikdarm uitgestoot. Hierdie is 'n baie belangrike proses om ons liggaam skoon te hou. Hierdie proses raak ontslaaf van alle skadelike afvalmateriaal. So nou beweeg dit deur ons dikdarm al die pad af tot by ons rektum en dan gaan dit uit deur ons anus en so raak ons ontslaaf van al die afvalmateriaal. En dit is ons spysverteringsstelsel. Dankie.